Goeiedag. Ek hoop jy geniet jou tyd hierdie laaste paar dae van 2020 en dat jy lekker kan rus en as jy nou nie kan rus nie, dat die werk hom nou nie te ernstig is om klaar te maak nie. Maar ons staan op die vooraand van 2021 en ek wil net gou 'n paar gedagtes met jou deel en ek wil 'n bietjie met jou gesels vanoggend oor wysheid. As ons dink aan wysheid, dan het ons hierdie prentjie van 'n bejaarde grys kop oomie met 'n baardtaak wat daar sit en dan gaan, jy weet in die movies, dan gaan die mense na hierdie ou toe en dan gee vir hulle hierdie insig wat hulle nou nie kon kry nie. Maar ek dink dis die verkeerde prentjies wat ons het al baie keer rondom wysheid. Dit is nie hoe wysheid eintlik is veronderstel om aan ons oor te gedra te word nie. En ek wil 'n bietjie vandag met jou gesels oor wysheid en dat wysheid so belangrik is in ons lewens om ons te help om ons lewens te leef en te bestuur. Want baie keer het ons wysheid nodig om maar die regte insigte te kry om vorentoe te kan gaan. Maar hoor hierse wat sê die Bybel oor wysheid. In Jakobus kom en dan sê hy in Jakobus 1:5, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Wat ons dan dus nodig het vir ons toekoms is wysheid. Om werklik waar impak te maak in ons lewens en mense rondom ons lewens, het ons wysheid nodig, sodat ons op die regte manier kan optree, sodat ons met die regte woorde kan spreek, sodat ons op die regte gesindheid die lewe kan omarm. Jakobus sê, dis as ons wysheid nodig het, want ons het nie gaan soek by ander mense of by Google, jy weet wat nou deesda algemene platform is om inligting te kry nie. Nee, hy sê wanneer ons wysheid nodig het, moet ons dit van God bid. Ons gaan op geen ander plek wysheid kry as by God nie. Hoekom het ons wysheid nodig? Want soos wat ek gesê het, wysheid is meer as net kennis en insig. Ons kan Google tot ons beskikking hê. Ons kan grade agter ons naam hê. Ons kan allerlei boeke lees vir inligtingsonthaalde. Maar ons sal nooit dan baie keer wys wees nie, want inligting, kopkennis bring nie wysheid in ons lewens hier, want wysheid is om op 'n sekere manier te kan optree met die sekere regte woorde te kan spreek en met die regte oë na 'n situasie te kyk en dit reg te kan hanteer. En dit kry 'n mens net deur wysheid. En geen mens op aarde het daardie kapasiteit in hulle lewe wat wysheid kan bewerkstellig om werklik waar reg te kan doen en optree en sovoorts. Dis het ons wysheid nie van hier rond nodig, maar van God af. Want jy sien, wysheid is 'n saak van lewe en dood. Want dis soveel meer as kennis. Sonder wysheid kan ons dit dalk nie maak nie. Spreuke kom en dan skryf Salomo, hy sê ons moet wysheid omarm. Ons moet dit deel maak van ons. Dit moet soos 'n persoon wees wat vasgemaak is aan ons. Dis hoe wysheid deel van ons moet wees. Want ons skiet tekort. Jy weet, want intelligensie van mense is beperk. Ondervinding van mense, al is jy wie ook al, is beperk. Maar wysheid is 'n onuit
bidbaarbron wat ons nodig het om juist in hierdie situasie waarin ons onsself nou bevind, waardeur ons nou gekom het, om 2021 reg te kan hanteer en reg te kan benader, sodat wat ook al in ons oor ons pad kom, ons met wysheid kan optree om dit reg te hanteer, sodat ons die regte resultate in ons lewens kan kry en sodat ons deur ons lewens met wysheid God kan behaag. Kan jy sien hoekom wysheid so belangrik is? Maar wysheid is net beskikbaar vir die wat God soek. Jakobus maak het baie duidelik dat as jy wysheid nodig het, jy dit van God af moet bid. So jy moet by God kom om werklik waar wysheid in jou lewe te kan kry. Ek wil jou aanmoedig, as jy dit nog nie gedoen het, kom by God uit, sodat jy werklik waar by wysheid ook uitkom om jou lewe te kan bestuur. Want wysheid is die insig wat die Heilige Gees in ons bewerk, dat ons onder bepaalde omstandighede waarin ons nou onsself bevind, reg kan optree en moet optree. Want daar's 'n verantwoordelikheidssin wat God aan ons gegee het om reg op te tree, omdat ons kan sien wat die gevolge van ons optredes is. Sodat ons kan sien wat die gevolge van ons optredes is. Ons moet verantwoordelikheid neem. Ons moet pa staan vir hoe ons optree. En daarom het ons wysheid in ons lewens nodig. Daarom kan ek nie net soos 'n ek wil sê soos 'n brander wees wat rondgeslinger word deur die wind die lewe in nie. Nee, ons moet onsself in posisie sit deur die wysheid van God, sodat hy ons kan gebruik om op die regte plekke 'n invloed te kan hê en op die regte plekke impak kan maak, sodat my lewe en mense se lewens rondom ons verander kan word. Is dit maklik? Nee. Want dit verg van ons om ingetune te word by God, sodat ons ingesteldheid van so aard sal wees dat ons werklik waar sy wysheid in ons lewens kan tap en haar kan vat om vorentoe te kan gaan. My gebed aan jou is, mag jy wysheid kry om 2021 reg aan te pak en dit saam met God te loop, sodat sy wysheid oorvloedig beskikbaar sal wees in jou lewe. Ek wil jou aanmoedig, my mede reisiger hier op aarde, dat jy werklik waar nie angstig sal kyk na 2021 nie, maar dat jy 2021 sal kan aanpak. Al kan jy nie die toekoms sien nie, al is jy bang om dit te voorspel, soos wat jy dalk in die begin van 2020 gedoen het, en gesê, o, hierdie jaar gaan so wees, en nou is jy bang, want jy weet nie hoe 2021 gaan wees, omdat 2020 so geweldige draai met ons gestap het. Hoef jy nie bang te wees nie, wat enige iets wat ons nou aanpak, kan ons aanpak met die wysheid van God, want hy is al reeds verby 2021. Hy weet al reeds wat in die toekoms aangaan. Hy weet al reeds wat op ons lewens gaan wag. Daarom het ons sy wysheid nodig om ons reg te keer, sodat niks wat op ons pad kom, ons omkant kan vang nie. Maar dat ons in elke omstandighede reg sal optree met God se hulp. Ek wil gou vir jou gebed doen. Here, baie dankie dat ons
kan weet dat ons op die wysheid kan staatmaak. In een wereld waar ons daar so gebombardeer word met kennis, maar geen wysheid nie, leer ons om werkelijk waar so ingeskakeld te wees by u, sodat ons kan tap by u om die regte insig en wysheid te kan kry, om 2021 aan te pak. Bid ek vir elkeen, Here, dat ons so apart self met u sal stap, 2021 in. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.